Welkom saam met my chef hier na die kombuis vandag. Ek weet ek was 'n bietjie weg, jammer julle, maar ek's terug. Everything's good. Is lekker om terug te wees. So, as julle onthou, was nie te lang gelede nie, ons gaan aan met ons Griekse kossies wat ons begin om te maak. So vandag, ons gaan 'n baie tradisionele dis maak, moussaka. Maar ek het 'n bietjie Suid-Afrikaanse geur ingebou, so moenie worry nie. Little bit of a twist, maar ons gaan aan met die proses. Soos jy kan sien, ek het al klaar begin. Ons bolognese wat ek gemaak het hierdie kant, jy kan sien hoe lekker ryk hy. Hier binne, die een verskil wat ek gemaak het, ek het gewone maalvleis, beesmaalvleis gebruik en volstruis maalvleis. So 50-50, 100 gram, 100 gram as jy wil. Jy meng het samen, bieke samen dit, bieke kaneel, ui, knoffel, sout. Jy weet, ek wil nie te ryk maak nie, want dit is sober nou, so want it a little bit lighter. So traditionele moussakas, gewoonlik in die winter gemaakt het, in die oond, maar ons gaan een bieke lichter maak, so saam met dit, bieke tomatenpijs wat ek gebruik, en vastgekapte tomatie, ingemeng, so, laat kook vir so half uur se kant, hier die klein portie, maar so grote portie, so uur se kant. Dan, saam met dit, jy kan sien hierso, so brinjals. Ek het dit so 'n centimeter gesny, nie te dun nie, maar nie te dik nie, as hulle te dun is, as jy hulle braai, gaan hulle brand. Dan is hulle bietjie in soutwater ingesit, so wat dit doen, dit vat die bitterness uit van die brinjals wat gemaak het. En saam met dit, een vas potato wat ek gekap het ook, same thickness, en gaan hulle saam braai, olyfolie en dit nou doen, maar met dit, ons bechamel wat ons gemaak het, klein verskil met dit, want soos gewone bechamel is net meel, boter, melk en 'n bietjie neetmuskaat, sout en peper, maar ek gaan vandag saam met hom Grieks te maak, neetmuskaat in my melk ingesit en gaan 'n bietjie stoop, en staan met dit, ons gesmalte boter, maar die een verskil is, jy kan parmesan kaas insit, of as jy kan jou hand op 'n Griekse kaas kry, mizithra, of kefalotiri, Kefalotiri is net ook een Griekse, het is een droge kaas wat gebruik, het is sterk, amper selfde type geef soos parmesan, so dis ekom, parmesan is die beste ding om te gebruik as jy nie jou hand op mizithra of kefalotiri kry nie. So ons dit aan hierdie kant, let's get those ready, en dan die emphasis was in die einde, we gaan let it cool down a bit, dan een eier, waar gaan een bietjie kap inmeng saam met dit, it's just gonna give that richness and creaminess saan, then we're gonna build it up. Ons het een klein mold, we're gonna make it nice and pretty, gewoonlik maak jy in een grote dis, maar as dis lekker, ons gaan een ordentlike stikkie maak, so if jy een bietjie fancy wees, dan gaan jylle wees hoe om fancy te wees. So, wat ons gaan aangaan, ons gaan ons melk net so bietjie kook, just wanted to simmer it as a paar bubbelkies, vat hem af, dan is hy gereed. Dan saam met dit, hierdie kant, don't be shy, olyfolie, daar is sy, en terwyl dit een bietjie warm kry, wat ek gaan doen, en dat die water hier so uithaal, daar is sy, gaga, dan, onthou, jylle kan my e-pos, of jylle kan my vind by my webblad, dis www.thechefdino.co.za, jylle kan my volg op Facebook, Twitter, Instagram, The Chef Dino, alles is daar, prentjies, recepte, die hele story. So, lekker warm, daar is sy, spit hem in een nice circle, die lekker ding met konveksie, ek kry warm baie gauw, because you want them to, jy wil hulle braai, so die olie moet een bietjie warm wees, dan aan hierdie kant, en een paar patats ook begin insit, of nie patats, potatoes in Engels, daar is sy, ok, aardappels, dan, I'm gonna braai that, die melk is gereed, gaan hom afhaal, en we gaan start making our bechamel, so, gaan jylle terug naar die span boestuur, en wanneer jylle terug is, gaan ons gauw bou, en in die oond sit, so ek sien jylle nou vir die tweede segment. Welkom terug jylle, so, ons is nou gereed om te bou, terwijl jylle weg was, want dan, ons bolognese is al klaar, jy kan sien ons patats en ons brinjals is hier so ook klaar, nicely brown, beautiful caramelization, dis al wat jy wil hee. Saam met dit, ons bechamel, want daar wat ek gesê het, meel, boter, eerst gesmalt die boter, gooi in die meel, laag hitte vir so 2-3 minuten, die melk is een bietjie warm gemaakt met neetmuskaat, saam met dit ons het geklits, en ons came together, ons het klaargemaakt, af die hitte, parmesan kaas, ingemeng, dan die laaste stikkie, een eier,
ingeklits. And you can see the beautiful texture. This is exactly what you want. And die hier is net ongelooflik. So you can now think, beautiful simplicity, maar hier wat daar ingebou is, is ongelooflik. So, let's start building our baby now. Okay, ons gaan eers met ons brinjals begin. So, ek het 'n bietjie olyfolie, I'll just brush it on the inside, just to make sure it doesn't stick. So let's mark it nice and round. And you want to get some height, so when you want any, this is a nice way to do it. You can look at it like all fancy claw ones, make it like a beautiful flower ones, based off on the bow. Done. Tweede stukkie, maalvleis, want daar, volstruis, saam met gewone maalvleis van die bees. Done. Met dit, rosmarijn, thymie, kaneel, sout, tomatie, en dis al. Less is more. Let's build this up nicely. Want some beautiful height on this. Julle, I'm gonna leave some of that mince aside, want terwyl hierdie besig om te kook, dink ek gaan 'n bietjie steel. So, druk hom plat. Ons sê, onthou, we're gonna be fancy, so we must make it that everything's on the same level. Done. Potato. Een. Twee. Drie. 4. Also nicely built up. And if I can do it, I promise you, julle kan dit ook doen. So moenie stres nie. Okay, dit sit net een meer. Net vir, want ons kan. Dan laaste, ons bechamel. Nou sê. We just do a nice layer. Nou sê. Laaste klein stukkie. Just make sure you get kry genoeg hier binne. Just to make sure there's a nice layer. And this dit 200 grade oond gereed. Middle. En dan vergeet daarvan. So, just to summarize, and though key points om te onthou wanneer jy bechamel maak. As jy begin jou melk in te gooi, jy moet immediately begin klits. En jy kry daai lompe, you're going to get a lumpy, like floury bechamel. You don't want that. You want that beautiful, smooth texture wat ons inbou. So met dit, onthou, en met ons maffe, hierdie moussaka is eintlik so ongelooflik lekker. En hy is so bietjie aan die rykse kant, maar ons het so minder daai rykheid uitgehaal. Onthou met ons maalvleis, ons het volstruis, so leane mince wat ons gebruik het. So, bits of more South African. Van daaraf, jy kan, van hier, die maalvleis wat jy gebruik, jy hoef nie volstruis of bees, jy kan ook veal, pork, you can just mix it up however you want. Daai hier wat jy wil inbou, is jou keuse. It's a recipe, is a guideline, I've said it 100 times. Van hier af, jy kan doen wat jy wil. Jy kan lurieblare hier ook ingooi, as jy wil vir ander type geur, uit jou thymie, rosmarijn, lurieblare werk ook lekker saam. As jy wil bietjie meer ryk maak, bietjie wyn ingooi. So, letterlik, daar's 1000 opsies wat jy kan insit. Dis so makkelijker. So, terug na die spanbo. Wanneer ons terugklaar, I'm gonna show you this beautiful little dish. See you later.